Ongelooflik as jy daarna kyk. So, en dis nou juist waar ek by my onderwerp uitkom van vanaand, jy weet, ons nou braai, en dit is, ek het verlede week, Saterdag aand, het ek nou vir my en vrou lief, het ek vir ons curry chops gebraai. Nou hierdie curry, die chops het ek nou al, ek maak het altyd met bout chops, want dis is ook nou maar groot geword het, ons maak curry met bout chops. Asof daai tyd het ons gesê die bout chops is so 'n bietjie taaier as die ander choppies, nou nie noodwendig baie nie, maar daar is tog 'n verskil. En as jy hom dan al hier by Maandag uithaal, en jy maak nie jou curry spysenering sousie, as ek nou die mooi woord kan gebruik, en laat lê hom nou maar daar binne die curry sousie vir die paar dae, so hy het letterlik vir 5 dae daar gelê, tot en met Saterdag. En ons het dit nou Saterdag gebraai. Nou dit was so lekker geweest, daai curry chop is lekker sag, en kyk, daai curry sous het mos nou in asyn, het natuurlik in jou borrie en jou curry, en dan het hy ook 'n bietjie kookolie ook by, en so elke ou maak mos nou maar sy resep. Ek het gegaan en ek het na die Kook en Geniet se resep gaan kyk, en dit het maar net so bietjie aangepas. Hulle sê mens moet nou nog allerhande goed soos uie bygooi en sulke goed. En ek het nou nie hierdie keer die uie bygegooi nie, ek het dit altyd voorheen gedoen. Maar ek onthou, toe ek in 1990, toe ek nou as 'n jong man begin het om skool te hou, dan die eerste maandag aand van die kwartaal, van die nuwe jaar, dat ons hoof na al ons huise toe gekom, ons het almal daar op die plaas gebly, daar op Elksburg en William, en dan het ons almal kom persoonlik kom, welkom terug sê na die vakansie, en dan het hy ook vir ons genooi na die maandag aand se braai, en dat almal het daar by mekaar gekom, en dan het altyd, Tannie Annie was ons koshuis tannie, en dat sy vir ons daai curry chops, en sy vir ons, man, bakke vol van die goed. En daai tyd, ek het gesmil en daai goed, maar asof ek het daai tyd nie so waardeer het soos nou nie, want daai tyd was dit so algemeen geweest, Tannie Annie het vir ons curry chops gemaak, vark en skaap, jy kon gekies het wat jy wil hê. En dan ons al gesmil en daai goed hoor. En so asof ek nou daaraan dink, kan ek nie maar destyds bietjie meer waardeer het, of dalk 'n bietjie meer geniet het nie. Dis voorregte wat 'n ou verloor het. So daarom was die varkchoppie van Saterdag aand dan baie, baie lekker geweest. So wat ook al jou curry varkchop resep is, wat ek wel weet is, los hom vir 4 of 5 dae, laat hy daar in die yskas, en vat jy net so die lekker lugdigte bakkie, of wat jy ook al gebruik, dan skud jy hom net so bietjie elke dag 2 of 3 keer, en laat die sous lekker kan deurwerk, of ek het hom elke dag een oopgemaak, en draai ek die choppies om, sodat hy nou oral lekker gemarineer kan word vir die braai. Nou ja, dit was toe op die ouend baie, baie lekker geweest. En hy het lekker sag geweest, taai, nie so taai soos 'n boutchop gewoonlik is nie, so, ja, as jy ook 'n ou is wat lief is vir curry chops, dan moet jy nou slag 'n plan maak, en gaan kyk daar vir die, kry vir jou, en maak dit gaar, braai dit, dis braaityd hierdie tyd van die jaar, en dis lieflik, dis lekker, en ek het so vermoede, daar is nog 'n pakkie, ek dink nog 2 pakkies of so, boutchops daar in my vrieskas, so, ek moet hulle, ek dink sodra die vakansie begin, hier so ook, kyk, my vakansie begin mos nou einde van die maand, nie heeltemal so halfpad al, begin einde van die maand, ek dink dan moet ek sommer, daai eerste naweek moet ek al 'n lekker curry choppie, so nou kyk hoe werk die dinge, maar ja, dit was so lekker geweest, ek het net met jou gedeel wat ook al jou resep is, so ek hoop hy is vir jou ook so lekker soos vir my, en ek onthou die lekker curry chops van Tannie Annie, daar van Elksburg, dit was daar tyd die landbouskool geweest, dis nou die 2 skole nou daar so een skool geword, so dis nou nie meer landbouskool Elksburg, ek dink dis nou Elksburg Akademie, so dis nou die 2 skole gekombineer, maar die skool word nog steeds gebruik, en die koshuis en al die goed so, en die plaas en al daai goed gaan aan, en dit lyk baie mooi daar by Hoë Landbouskool Elksburg op die Willem. Ek sê, daai werk kom, maar ry ek maar net altyd daar, en gaan kyk 'n bietjie na die koshuis, daar waar ek gebly het, en al, en waar is die rugby gespeel het, en al cricket gespeel het, en al die dinge, daar bring ek mooie herinneringe terug. Nou ja,